Goeiedag allemaal. Dit is vandaag die 6e dag van juli 2021 en ek het so paar dagen afgevat. Ek het nie afgevat in die sin van nie gaan werk nie, nie opgestaan nie, maar ek het so paar dagen myself bietjie by mekaar getrek in die sin van alles is stil. Alles is toe. Mens mag niks doen nie. Jy kan nergens gaan nie. En dan maak het die mens depressief, dit maak een mens morbied, dit maak een mens nie lekker voel nie. Jy voel lus van niks, want jy kan actually niks doen nie. Jy kan nie net in een koffieshop gaan drink saam met jou vroukie en gaan koffie drink iewers nie. Jy kan nie in een restaurant gaan sit en net een wafel en roomys eet nie. Jy kan nie eers behoorlik in jou kar klim en na iemand toe gaan nie, want die hele ding van COVID wil voorkom asof het reëel is. En ek kan nie sien dat enige iemand iets sal doen wat onnodig is nie. Vooral ons landse president wat die besluit moet maak van wanneer om op te maak, wanneer om toe te maak, wanneer om mense te laat wat doen. En dis een verskriklike ding. Dis soos die president altyd sê, dis unprecedented. Dis ongehoord. Ons het nog nooit in ons leven in een situasie bevind waar ons gesê was om goed nie te doen nie, as een volk, as een nasie. En ek dink dit maak ons allemaal een beetje depressief. Daar is dalk baie mense wat hierdie goed maak, wat baie geld maak. Ek dink daar is mense wat hierdie goed maak, sanitizer, wat baie geld maak. Maar hulle is in die mindere, die oorgrote meerderheid van ons sit met 'n massiewe probleem. En hoe gouer ons dit kan besef, hoe gouer kan ons iets doen daaraan. En dit help nie ons gaan sit op 'n hoop en huil nie, want niks gaan vir niks gebeur nie. My verlede pa het altyd gesê, niks vir niks en 'n bietjie vir 'n tikkie. So, as jy min het, gaan jy min kry. En ongelukkig is dit so, dat ons moet 'n bestaan maak. En daarom moet ons daar wees vir mekaar, en ek dink ons moet mekaar nou ondersteun. Die kleiner hand moet die kleiner hand vat, en die kleiner is moet mekaar lei, want die groter is gaan aan, die groter is gaan werklik aan, dis die kleiner is wat 'n probleem het, en hoe meer daar van ons kleiner is by mekaar kan staan, en mekaar sy hande kan vat, hoe verder gaan ons vorder, en dalk, een bietjie van 'n groter trappie kan vat, een bietjie van 'n groter tree kan gee, en dies meer. Wat ek eindelijk wil sê vandag is, ek wil allemaal baie voorspoed toewens vir die toekoms. Niemand van ons weet wat hierdie COVID inhou nie en hoe lang het nog hier gaan wees nie. Maar wat ek wel kan sê is, kom ons hou maar ons self positief, kom ons hou ons koppe heel, kom ons maak mekaar positief, kom ons inspireer mekaar, kom ons help mekaar, kom ons vat mekaar se hande. As ek dan nou iemand sien, spreek een goeie woordkie, gee een glimlach, gee ietsie, al kan jy nie geld gee nie, mens kan nie altyd geld gee nie, maar mens kan daar wees vir mekaar, en baie keer is tyd en aandag iets wat een mens nooit, as jy aandag aan iemand kan gee, is iets wat jy nooit een prijs kan aansit nie, as jy tyd moet iemand spandeer, is iets wat jy nooit een prijs kan aansit nie, en as jy iemand mooi hanteer, en dis baie belangrik, want meeste mense voel down en morbied, en as ons na iemand toe kan gaan met 'n glimlach en 'n mooi woordkie, kan ons dalk daardie persoon sy lewe verander, al is dit net vir vandag. Onthou altyd om te sê dankie, onthou om te sê asseblief, onthou om te sê jy is welkom, maar die belangrikste in die internasionale een wat ons allemaal verstaan is glimlach. Glimlach, en dit sal verstaan word hier allemaal. En David nie wil terug glimlach nie, maak die saakie, tenminste het jy geglimlach. Lekke dag aan allemaal, en maak die beste daarvan.